Welkom by hierdie leereenheid oor politieke deelname. Ons sal die konsep en die betekenis daarvan in demokratiese samelewings verken. Politieke deelname verwys na die verskillende maniere waarop individue aan politieke prosesse en aktiwiteite deelneem, wat regering en beleidmaking beïnvloed. Stem is die mees algemene vorm van politieke deelname, wat burgers toelaat om verkiesverteenwoordigers en oor referendums besluit. Veldtogvoering behels vrywilligerswerk, skenkings en die bevordering van kandidate of oorsake, terwyl protesaksies sluit deelname aan demonstrasies en saamtrekke in. Omgaan met verteenwoordigers aansluit by politieke organisasies en deelneem aan openbare debatte en petisies is ander vorme van politieke deelname. Faktore wat politieke deelname beïnvloed, sluit in onderwys, sosio-ekonomiese status, politieke doeltreffendheid en toegang tot inligting. Politieke deelname versterk demokrasie deur te verseker regering se aanspreeklikheid, verteenwoordiging en bevordering burgerlike betrokkenheid. Ten slotte, politieke deelname is noodsaaklik vir die gesondheid van demokratiese samelewings, die bevordering van aanspreeklikheid, verteenwoordiging en 'n gevoel van gemeenskap. Dankie vir u aandag.